Kom luister gerus saam na Die As van die Lewe, hoofstuk 2, geskryf deur Christo Eunice Du Plessis. Clara druk die dokter hardhandig uit die pad. Staan een kant toe, Marius, jy weet nie wat met my seun aangaan nie en jy bel geen ambulans nie. Marius Passon se mond gaan oop en hy sluk lug. Die verdomde ou vrou, sal sy nou vir hom vertel om dokter te wees, hy gee ook dadelik sy misnoë duidelik te kenne. Tannie Clara, die man is bewusteloos en ek's ten minste die dokter op die toneel. Ag Marius, gaan speel iewers anders dokter, my seun. Sy verhef haar stem as sy Piet se naam hard uitspreek. Petrus keer niks. Dit is sy manier om te manipuleer en sy sin te kry. Sy druk vir Piet met haar skoen se punt in die ribbes. Piet, maak op jou oë en sit regop. Vandag sal jy jou heiland leer liefkry. Ek is nou moeg vir jou en jou aansitterigheid. Elke keer kom plak jy hier by Balt op die plaas as jy nie jou sin kry nie. En elke keer moet hy vir jou gebakte pere uit die vuur kry. Jammer my seun, maar ek is nie Balt nie. Hoe meer sy praat, hoe harder druk sy hom in die ribbes. Maar Piet lê morsdoodstil. Marius wend 'n dapper poging aan om weer by die sogenaamde pasiënt uit te kom, maar Balt hou hom terug. Los maar my vriend, dit is soos my ma sê. Clara gee bevele soos 'n waffer se sergeant-majoor. Mansarius kry die tuinslang. Triana gaan haal 'n handdoek en skoonklere vir Piet. Isolde en Metgesel staan een kant toe. Sy's nog besig om te praat toe is Finies byderhand met die tuinslang. Die sterk stroom water wat voor by die pyp uitkom kan 'n lewe uit enige iets spuit wat dit tref. Balt vat die pyp by Finies. Hy spuit Piet se kop en gesig skoon. Maar die lê asof hy al in die een of ander engelkoor sing. Toe Balt begin om sy broer se bors skoon te spuit, gryp Clara die pyp by hom met die woorde: Daar's net een plek wat 'n man wat lewe kry. Sy mik met die sterk straal tussen Piet se bene in. En toe dit die teiken tref, sit Piet met eens kiers regop. Sy blou oë is gevul met pyn. Of is dit nou verontwaarding? Nee, miskien is dit verleentheid. Hy kry daarom sy stem in die koue water terug en kreë in hart: Ma, wat doen ma? Maar Clara is nou so kwaad dat sy amper vir Piet verdrink. Triana het intussen weer by die groep aangesluit met die handdoek en die klere. Clara is nie groot van postuur nie, maar haar stem dra gesag wanneer sy kwaai praat. Balsarius, kry jou broer op sy voete. So groot as wat Balt is, reageer hy vinnig wanneer sy ma praat. Hy stap tot by Piet, gaan kniel agter hom en sit sy arms om Piet se lyf, lig hom op sodat hy op sy voete kan staan. Clara ons sien nie vir Balt nie en hou aan spuit. Draai om, Balsarius, sy rugkant moet ook water kry, gebied sy. Balt probeer sy bes om die nat as en water te vermy, maar hy kry eweveel van sy broer se vuilheid en van sy ma met die waterpyp. Toe Clara tevrede is dat Piet soort van skoon is, roep sy vir Finies nader. Finies, vat die klere in die handdoek en help vir Balt om die man in die stoor te kry. Maak hom droog en trek hom aan, dan kry julle hom in die voorhuis. Vandag is die dag wat hierdie nonsens vir eers en vir altyd afgehandel word. Sy dra na Isolde. Isolde en Metgesel, stap so lank huis toe. Ons sluit binnekort by julle aan. En toe dit lyk of die dokter wil verkas, gebied sy hom ook met die vinger. Jy ook, Marius, staan maar huis se kant toe. Net nou kry een van ons werklike toeval en dan sal jy darm seker iets beteken met jou dokterstas. Triana draai om en begin huis toe stap. Sy steek vas wanneer sy Balt oor praat. Trinkie, bring dan vir my ook 'n handdoek en droë klere asseblief. Sy glimlag vir hom en hy sien die sagte blik in haar groen oë. Die meisiekind laat sy lyf week raak. Sy is mooi, van haar weerbastige rooi krulkop tot by haar lenige voete. Sy laat hom aan Sophia Loren van ouds dink. Maar alles is verniet, want sy maak dit duidelik dat daar net een man in haar lewe is, en dit is haar pa Stoffel Joubert. Nadat Balt en Finies vir Peters skoon gekry en droog aangetrek het, kry Balt homself ook respektabel en trek die droë klere aan wat Triana vir hom gebring het. Balt en Finies loop weerskante van Piet. Hy lyk skuldig soos 'n skoolseun wat betrap is met een of ander ondeug. Hulle laat hom in die sitkamer sit. Clara is weer aan die woord. Finies, sê asseblief vir Malta om vir ons almal sterk koffie te bring. Isolde steek haar vinger halfhartig in die lug op. Wynand drink nie koffie nie, sal jy, maar Clara val haar streng in die rede. As hy nie koffie drink nie, kan hy water drink. Sy kyk met opgetrekte wenkbroue na Wynand wat styf teen Isolde sit.
Sy wange verkleur bloedrooi. Hy maak keelskoon voor hy sag sê, koffie sal reg wees, dankie. Isolde kyk hom geskok aan. Sy sê niks, maar frons skerp. Hierdie dag gaan nog sy tol eis, dink sy by haarself. Phineas buig statig voor hy die eetvertrek verlaat. Daar heers 'n ongemaklike stilte en niemand het die moed om die gesprek te begin nie. Nadat Malta die skinkbord op die koffietafel in die middel van die vertrek neergesit het en verskoning gemaak het, praat die dokter eerste. Tannie Clara, ek wil nou nie. Hy word dwars in die rede geval deur Clara. Nou moet dan nie sê wat jy wil sê nie. Kom, laat ons eers vir Piet praat. Wat het jy vir jouself te sê, Petrus? Petrus slaan net sy oë hemelwaarts, voordat hy sy ken teen sy bors druk. Isolde spring met so 'n vaart op, dat sy byna van haar waakskoene afval. Ek kan nie meer vat nie. Pietie is die man van my drome en van my hart. Hy is die man wat my stukkend opgetel het en weer heel gemaak het. Sy pluk die verloofring van haar vinger af en druk dit vas teen Wynand se bors. Wynand is 'n regte Jan Salie. Vat jou verloofring en gaan gee dit vir een van jou vervelige kantoormeisies. Jy maak my siek. Gaan net, ry net, los my waar ek hoort. Wynand lyk soos 'n vis op droë grond. Hy weet nie of hy moet bly of ry nie, maar hy word aangemoedig deur Triana en Balt. Ek is seker een van ons kan vir Isolde by haar blyplek kry, Wynand of hoe, Balt? Balt staan op en kry vir Wynand aan die skouerbeet en help hom regop. Ja, sy sal nie sonder hulp hier rond sit nie, swaar. Klim in jou fancy kar en ry huis toe. Wynand laat hom nie 2 keer nooi nie. Hy loop met vinnige kort tree by die vertrek uit en almal binne sy huis hoor hoe die deftige kar brul toe dit wegtrek. Isolde gaan staan voor Piet. Haar stem en hande pleit ewe hard. Pietie, hoekom wil jy my nie? Wat het ek gedoen dat jy so kwaad is vir my? Piet staan op en terselfdertyd vee hy vir Isolde uit die pad uit. Balt is vinnig by en vang vir Isolde voordat sy neerslaan. Hy stamp sy broer met geweld teen sy skouers sodat hy terugval in die stoel. Wat gaan met jou aan, Piet? Ons is nie so groot gemaak nie. Ons tree nie hardhandig teenoor vroue op nie. Stamp nog een keer vir Isolde en ek stamp my vuis in jou gesig. Balt is uit asem wanneer hy vir Isolde langs Triana laat sit. Clara staan op. Sy rek haar eers tot haar volle 1.52 meter uit voordat sy oorstap na Piet toe. Sy buk oor hom met haar hande gestit op die armleunings van die stoel. Nooit het ek gedink ek gaan die dag beleef dat een van my seuns hardhandig optree teenoor 'n vrou nie. Wat het jy vir jouself te sê, Peter Snodee? Hulle meet mekaar direk in die oë. Syne blouselblou, hare sterk bruin. Sy antwoord is onsamehangend. Ek het haar lief. Ja, ek het haar lief, maar sy vibreer my kop. Ek weet nie wat in my hart aangaan nie, want my kop vibreer. Sy vibreer nie my hart nie, net my kop. Clara kom regop. Sit haar hande op haar heupe en sug diep. In magteloosheid sê sy vir niemand in die besonder nie. Ek verstaan nie wat in sy kop aangaan nie. Marius Basom praat vir die eerste keer vandat hulle in die huis is. Ek dink ons moet vir Piet hospitaal toe vat, dan doen ons 'n skandering van sy kop en kyk wat daar aangaan. Sy voorstel laat 'n stilte in die vertrek neerdal en is Piet wat die stilte verbreek. Isolde weet ek het haar lief, maar ek kan nie met haar getroud bly nie, want as mens getroud is, moet jy kinders kry en ek wil nie kinders hê nie. Hy kyk verskonend na Isolde. Ek is jammer, Sol. Jy weet wat die rede is hoekom ons nie getroud kon bly nie. Hy laat sy kop skaam sak voordat hy byna onhoorbaar sag sê. Ek is jammer, ek het jou gestamp. Ek het nie beheer daaroor gehad nie. Balt is dadelik op sy agterpote. Ag, se gat, Boeta. Mense het altyd beheer hoe jy teenoor 'n vrou moet of wil optree. Piet se mond gaan oop om te praat, maar geen verstaanbare woorde neem vorm aan nie. Dit is onsamehangend. Sy tong klink dik en rond. Hy sak terug in die stoel en sy oë lyk leeg. Dr. Marius Bason kom vinnig regop en stap oor na Petrus toe. Hy kyk skerp na Clara. Mag ek nou maar 'n ambulans bel, Tannie Clara? Ek wil nou geen diagnose maak nie, maar so op die oppervlak lyk dit vir my na beroerte. 'n Klomp goed gebeur byna gelyktydig. Isolde sak floutjies op die bank neer. Die rugkant vir haar hand teen haar voorkop gedruk. Triana gaan haal 'n koue nat lap en vee sonder ontzag oor Isolde se kunstig gegrimeerde gesig. Clara is bleek geskrik. Balt roep in die gang af na Manta
om vir sy ma suikerwater te bring. Wanneer Marius klaar is om vir Piet te ondersoek, skakel hy die ambulans. Sonder dat iemand iets vra, sê hy: "Ek kan nie nou sê wat om 'n keer nie. Laat hom eers by die hospitaal kry, sodat ons kan toetse doen." In stilte sit die groep en wag op die ambulans. Marius bly naby Piet en hou hom met 'n valkoog dop. "Wat het met my gebeur?" vra Piet in 'n heel duidelik onverstaanbare woorde, en hy verbreek die stilte. Ja, ons wag vir hoofstuk 3, hierdie arme man. Shame, ek is bly, ek het nou nie so ma nie. Gee glad nie om nie. Sien uit na hoofstuk 3.